Kan jy dit hoor soos die branders breek van Victoria Bay tot in Gouritsmond? Kan jy dit sien soos die son opkom en skyn oor die Outeniqua berge? Beleef jy dit? Die tuinroete, 'n plek waar God regeer. Mense wat 'n verskil maak met geloof, liefde en hoop. 'n Streek wat God ken, mense liefhet en hulle wêreld vernuwe. Habakuk 2 vers 14 sê, die aarde sal gevul word met die kennis van die heerlikheid van die Here, soos die waters die seebodem bedek. Welkom by Doxydeo Tuinroete. Vriende, baie welkom by Doxydeo Tuinroete se aanlyn boodskap. Ek is Gerard en dis vir my 'n voorreg om vandag saam met jou te kuier. Voordat ons saam kuier uit die woord uit, kom ons bid eers saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie voorreg wat ons het om besig te kan wees met u woord en eintlik toe te laat dat u woord besig is met ons. Ons kom maak ons harte, ons gedagtes, ons verstande oop tot u beskikking. Kom gebruik u woord en deur u gees kom bevestig dit waarmee u ook besig is in ons lewens en deur ons as 'n gemeente. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Nou, ons is baie opgewonde. Ons begin vandag met 'n 6 weke gesprek waar ons baie prakties gaan fokus op dit waaroor ons in ons vorige reeks gesels het. Hierdie groot droom van God vir sy kerk in hierdie wêreld. Hierdie groot droom begin klein. En ek en jy word uitgenooi om in hierdie 6 weke te ontdek, hoe leef ons prakties in dit wat God se wil is, dit wat sy plan is, dit wat sy droom is vir dit wat ons noem kerk. En natuurlik gaan hierdie 6 weke se betekenis vir jou en my direk daarvan afhang of ons onsself deel sien van hierdie droom. 'n Mens luister mos en jy kyk mos en jy neem heel anders deel as jy besef jy's ingesluit by iets. Dit maak dat jy met 'n heel ander gesindheid kyk en luister. Kom ek vat 'n voorbeeld. Ek en Ricolette was op 'n stadium baie lief daarvoor om MasterChef te kyk. Ek weet jy kom ons opgehou het, ons doen dit nie meer nie. Maar dit was vir ons baie interessant vir daai uur, die episode, die kos wat die mense maak is amazing, maar ons maak nie kos nie. So dit was net altyd interessant. En as die uur verby is, dan dink ons ook nie weer daaraan nie tot die volgende keer wat ons weer 'n episode moet kyk. Watter episode was ons nou weer? Wie's nou weer uit? Wat het hulle nou weer laas keer gemaak? Ons het vriende wat lief is vir kos maak. Dis hulle passie. Hulle kyk MasterChef heel anders. Hulle is nuuskierig. Hulle leer. Hulle vat van die goed wat daar gesê en gedoen word en hulle pas dit toe. Want hulle het 'n passie vir kos maak. Van die interessantste episodes is altyd vir ons gewees as daar nou 'n gaschef genooi word. Gewoonlik een of ander Michelin ster chef of een of ander bekende chef en dan moet die deelnemers nou agter hom aan kos maak. Wat ook al hy nou maak, moet hulle agter hom aan doen. So hulle hou hom die hele tyd dop. Dit was vir ons baie interessant, baie nuuskierig om te sien gaan hulle tyd hulle kan byhou by hom want hy werk nou op sy tempo, hy wag nie vir hulle nie. Gaan hulle kan byhou. Vir ons vriende wat lief is vir kos maak, was dit natuurlik verskriklik want hier is 'n wêreldbekende chef wat nou van sy toertjies, sy kunsies, sy wat ook al geheime deel, hier is die speserye, hier is hoe hy dit doen. So vir hulle was dit 'n heel ander belewenis om te kyk. Hulle het geleer en hulle was nuuskierig. Maar kan jy dink hoe verskillend dit nou vir ons was wat kyk en selfs ons vriende wat kos maak en kyk en die deelnemers wat daar was. Hulle moet die hele tyd die MasterChef dophou, né, of die Michelin ster chef. Hulle moet die hele tyd vir hom kyk vir 'n cue. Okay, ons is nou hiernatoe op pad. Heeltyd hom navolg. Nou dis vir my amper 'n beeld van die verskil wat hierdie 6 weke vir my en jou kan wees. As ons besef ons is regtig ingesluit in hierdie groot droom wat God het vir sy kerk. Ons is nie toeskouers wat van buite af kyk nie. Ons is nie eers net nuuskierige mense nie. Mense wat miskien hier en daar 'n tip wil vat oor hoe kan ons beter lewe nie. Nee, ons is deelnemers
aan hierdie droom. En dit bly treffend, ons kuier nou hierdie jaar baie die 2 Korintiërsbriewe uit, dit bly treffend, dat reg aan die begin van hierdie 2 briewe, as Paulus groet al, en dan is dit asof hy die Korintiërs gemeente wat 'n bietjie die pad byster geraak het, of miskien moet ons sê sommer baie die pad byster geraak het, wil terugbring, weer wil anker in dit waarvan God ons deel gemaak het. Onthou jy, ons het baie in hierdie 3 weke hieroor gesels. Paulus deur die wil van God, 'n geroepe apostel van Christus Jesus en die broer Sostenes. Alles gaan oor God se wil, sy droom wat hy het vir sy kerk. En Paulus beskryf dit met familieterme, die broer. Onthou jy, ons het hieroor gesels, die droom van God. Die groot droom is dat daar 'n wêreldwye mensfamilie is, 'n nuwe familie in Christus, deur die bloed van Christus. En in daai wêreld was familie ook familiebesigheid. Ons is in die besigheid van ons Vader, hoe Jesus ons leer bid, ons Vader wat in die hemel is. Laat U naam geheilig word, U koninkryk kom en U wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. 'n Nuwe mensfamilie, dis die groot droom. Hoe doen ons dit prakties? Dis waaroor hierdie 6 weke gaan. Paulus gaan ons aan, hy bring die gemeente terug, hy anker hulle in wie hulle is in Christus, dit waarvan God ons deel gemaak het, aan die gemeente van God in Korinthe. Onthou jy, Ekklesia, die uitgeroepenes. In daardie wêreld, as die Romeinse ryk 'n stad of 'n streek oorneem, het hulle die Ekklesias gehou. Dit was mense wat saamgekom het om die stad of die streek se sake te bespreek. Maar hulle het hulle gedeputize. Hulle het 'n nuwe rol. Hulle moet nou die omgewing oriënteer na die manier van Rome. Nou sê Paulus, ons is God se Ekklesia. Dis die droom, die groot droom. Dis waarvan God ons deel gemaak het. Orals waar Jesus nou 'n oorwinning behaal het, en dis orals. Onthou jy, toe hy uit die dood uit opgestaan het, het hy vir hom gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op die aarde. Orals waar Jesus 'n oorwinning behaal het, is ons nou sy familie op hierdie missie. Familie op missie, mense wat ons omgewings heroriënteer, till everyone thinks and looks and acts like heaven, new creation, God's kingdom, wat in Christus Jesus geheilig is. Paulus bring die gemeente terug. In Christus is ons geheilig. Mense het allerhande vooropgestelde idees as wat opkom as hulle die woordjie heilig hoor. Maar ons het mekaar verlede week uitgenooi en opgeroep om te hoor, heilig is hoe die tempel beskryf is. Heilig is hoe almal beskryf is wat in die tempel gewerk het. Heilig is hoe al die voorwerpe in die tempel beskryf is. Dis gebesprinkel met die bloed, en deur die bloed is dit eenkant gesit vir daai omgewing waar God hemel en aarde bymekaar bring. Hy vul die tempel met sy heerlikheid, sodat hy die aarde kan vul met sy heerlikheid. Ons is nou die geheiliges, die geheiligdes in Christus Jesus, sodat die aarde gevul kan word. Ons is nou sy tempel. Ons in Doxodeo het hierdie vers as 'n roepingsvers. Habakuk 2 vers 14. Ja, die aarde sal gevul word met die kennis van die heerlikheid van die Here, soos wat die water die see oordek. Dis mos wat Doxodeo beteken. Doxa, heerlikheid. Deo, God. God vul sy tempel. Hy skep 'n nuwe mensfamilie. Hy roep 'n ekklesia, want hy wil die aarde vul met sy heerlikheid. En vriende, ek en jy is deel van hierdie groot droom. Die evangelie van wat God in Christus kom doen het, is nie net iets wat hy vir ons gedoen het nie. Dis iets wat hy met ons gedoen het, wat hy aan ons gedoen het. Hy het ons gevat en deel gemaak van 'n nuwe mensfamilie, 'n ekklesia en sy tempel. Dis deur God, dis hoe die sinnetjie aangaan, deur God geroepe heiliges. Dis God wat dit doen.
In vers 9 skryf Paulus, God is getrou waardeur julle geroep is. God het hierdie droom aan mekaar gesit. Hierdie is nie 'n mensgemaakte ding nie, dit bestaan uit mense, maar dis God wat skep. Omdat hy iets in hierdie wêreld wil doen deur sy kerk. En ek en jy is deel van hierdie roeping. Dit is nogal treffend hoe baie keer die woordjie roep voorkom hier reg aan die begin van hierdie brief. Paulus is geroep, ons is geroepe heiliges, en dan skryf Paulus saam met almal wat op elke plek die naam van ons Here Jesus Christus aanroep, hulle Here en ons Here. Die punt is baie duidelik, as jy al ooit die naam van Jesus aangeroep het, hoe ons het nou ook al wil beskryf, ek het tot bekering gekom, ek het die Here aangeneem, ek het my hart vir die Here gegee, ek het my lewe oorgegee aan die Here, ek het begin om Jesus te volg, wat 'n beskrywing ons ook al in dit koppel. Hier is die punt. Jy het Jesus aangeroep omdat God jou eerste geroep het. Dis baie treffend. Paulus onderskei nie tussen bekering of redding en roeping nie. Dis een ding. God het 'n droom vir sy kerk in hierdie wêreld en hy roep en red jou gelyk. Dis roeping. Redding is nie net iets wat God vir ons doen nie. Dis iets wat hy met ons doen. Hy maak ons deel van hierdie droom. En daarvoor is ons geroep. Ek is nou besig in my Bybel lees om nou die Rigters te lees en dis treffend die roepingsverhale. Ek dink nou byvoorbeeld aan vanoggend se storie oor Gideon. Hoe God mense roep en hoe hy sy gees op hulle plaas en hoe dit al die verskil in hulle lewe maak en in letterlik in geskiedenis. Roeping verander 'n mens se lewe. En dis natuurlik die groot verskil tussen die Ou Testament en die Nuwe Testament. In die Ou Testament sekere individue. In die Nuwe Testament, dit wat Paulus hier skryf. Elkeen wat die naam van die Here aangeroep het. Ons almal is nou geroepe heiliges, familie op missie vir die doxa Deo. Die droom, die groot droom, dat God die aarde wil vul met sy heerlikheid. En as jy besef jy's deel, gaan jy anders te deelneem, ook aan hierdie 6 weke, waar ons dan prakties gaan kyk. Hoe doen ons dit? Hoe leef ons in die praktyk, as God se familie, sy eklesia, sy tempel, vir dit wat hy in die wêreld wil doen? Hoor 'n bietjie wat skryf Paulus verder in hoofstuk 1. Broers, natuurlik weet ons nou, dit beteken liewe familie. Broers, slaan ag op julle roeping. Menslik gesproke is daar onder julle nie baie wyses nie, nie baie invloedrykes nie, of mense van adelike afkoms nie. Maar die dwaashede van die wêreld het God uitgekies om die wyses te beskaam. En die swakhede van die wêreld het God uitgekies om die sterkes te beskaam. As jy daai gedeelte lees, dan kry jy die prentjie van God wat wys is, wat magtig is. Dink 'n bietjie aan God se krag, God se wysheid. God kies mense, sy kerk. En deur hierdie mense gaan hy sy wysheid en sy krag in hierdie wêreld tentoonstel. En dit is nie, begin nie by ons vermoëns nie. God kies nie vir ons omdat ons so great is nie. Dis nie ons vermoëns wat God se heerlikheid tentoon gaan stel nie, wat die aarde gaan vul nie. Nee, dis God wat kies. Paulus sê, as ons kyk na ons vermoëns, dan gaan ons dink, hoe kan ons ooit deel wees van die droom? Maar dis juist die punt. God doesn't choose. God doesn't choose the qualified. He qualifies the chosen. God maak dit moontlik vir my en jou om deel te wees en deel te neem aan die droom. En dis wat hy gedoen het in Christus. En hoe? Baie treffend wat Paulus hier aan die begin van die sinnetjie skryf. Slaan ag.
Die woordjie kan letterlik beteken, as jy met jou fisiese oë kyk, om mooi te kyk en te onderskei. Wat sien ek nou? Hier is hierdie mens. O ja, ek herken hom nou. Wat ook al. Maar dit kan ook as 'n metafoor gebruik word vir 'n innerlike kyk. To discern mentally, observe, perceive, discover, understand. Slaan ag, onderskei hierdie roeping. Onderskei dit waarvoor God jou deel gemaak het. Onderskei wat sy plan is vir kerk in die wêreld. En dit gaan jou help om dit prakties uit te lewe. En is interessant, né? Hy praat nie in die meervoudterm as hy skryf oor roeping nie. Slaan ag op julle roeping. Dit is asof Paulus die oortuiging het dat ons almal deelneem aan een groot droom, groot roeping. En om dit te onderskei, gaan my en jou help om dit prakties te lewe. En dis dan waar ons vandag wil begin. Om die droom, om die roeping te onderskei in my eie lewe. Hoe kan ek deelneem aan hierdie droom en roeping? En een van die maniere wat Paulus die kerk ook in Korintiërs beskryf en waaroor hy baie uitbrei en wat ek dink my en jou kan help om die roeping te onderskei prakties, is die manier wat hy die kerk beskryf as die liggaam van Christus. In Korintiërs 12 onder andere, kom ons lees 2 verse daar. Want soos die liggaam 'n eenheid is, maar uit baie ledemate bestaan, en al die ledemate van die liggaam, alhoewel hulle baie is, een liggaam vorm. So is dit ook met Christus. En ons is tog almal deur een gees, deur die een gees, in een liggaam ingedoop, Jode of Grieke, slawe of vrymense, en ons is almal met een gees deurdrink. Ek wil tog net weer onderstreep. As Paulus sê, so is dit ook met Christus, dan moet ons onthou, Christus was nie 'n ander naam vir Jesus nie. Dit het so iets geword, maar aanvanklik was dit die Christus. Christus is Jesus se koninklike titel, hy is die gesalfde koning. En mense het net aanvanklik so baie gepraat oor Jesus as die Christus, dat die verdwyn het, en Christus het amper 'n manier geword om te praat van Jesus, maar ons moet nooit vergeet nie, dit gaan oor sy koninklike titel. En wat Paulus hier skryf is, as jy dink aan Jesus se koningskap, moet jy dadelik dink aan 'n liggaam. Ons is 'n liggaam, deur een gees ingevoeg, ingedoop, tot een liggaam. Ons is deel van hierdie koning se koningsheerskappy. Onthou jy verlede jaar se tema? His glory, die gesalfde koning, sy heerskappy, sy heerlikheid. Our story. Dis wie ons is. En vriende, jy kan nou maar gaan kyk in die geskiedenis en dan kommentare, daar's 'n direkte verband tussen wat Paulus skryf oor die liggaam van Christus en die talryke beelde wat daar in 'n stad soos Korinthe was. Allerhande beelde wat heen gewys het na die keiser as die heerser van hierdie empire, die alleenheerser. Caesar is Lord, en die beelde herinner. En dan baie beelde van die gode. Ons moet onthou hoe die mense daai tyd gedink het oor die gode. Die gode is die onsigbare inwoners van die stad. Jy het sigbare inwoners, die mense en onsigbare. En nou die gode wat in hierdie stad aanbid word en wat hier woon, van hulle word daar beelde gemaak sodat hulle aanbid kan word. En as Paulus dan nou skryf oor ons as die liggaam van Christus, hierdie gemeente in Korinthe, ons hier in die tuinroete, dan skryf hy dat die enigste ware God het nou sy eie beeld geskep. En hierdie beeld wys vir die wêreld wie die alleenheerser is. Jesus Christus is die Here. Ons is die liggaam van Christus. Jy hoor natuurlik nou weer al die
die echos, né, van die temas waaroor ons gepraat het in ons vorige reeks, verbeel jou. Echo van Eklesia, echo van tempel, echo van familie op missie in ons Vader se besigheid. God het nou sy eie beeld geskep, sodat die mensdom kan weet, net soos wat hulle gekyk het na die keiser se beeld en geonthou het, hy is die heerser van hierdie empire, en die gode, hulle is die gode, so hulle met hulle volmag heers hierdie keiser. Net so word die kerk die tentoonstelling van Christus as koning. Ons roep dat Jesus die koning is, net deur ons kerk wees in hierdie area. Maak ons 'n verklaring, Jesus is koning en hy heers met die volmag van die enigste ware God. Maar vir die liggaam om hierdie roeping te vervul, die droom van wat God in hierdie wêreld wil doen, hy wil omgewings heroriënteer, dat die kultuur van sy koninkryk daai omgewing vul. Hy wil mense roep in 'n familie in wat saam daai besigheidswerk doen. Hy wil mense vul met die Heilige Gees sodat ons saam sy tempel kan wees en deur sy heerlikheid wat in ons woon, wil hy nou die wêreld vul. Vir die kerk om daai droom te leef as liggaam van Christus, moet daar iets in die liggaam gebeur. Ek wil jou uitnooi om te hoor hoe skryf Paulus in Efesiërs 4 oor die liggaam van Christus. Hy, Christus, is die hoof, uit wie die hele liggaam harmonieus saamgevoeg en saamgebind, deur die ondersteuning van elke gewrig, volgens die werking van elke deel afsonderlik, die groei van die liggaam bewerk tot sy eie opbou in liefde. Hoe leef ek en jy hierdie roeping prakties? Paulus sê, ons is deel van 'n liggaam. Maar in hierdie liggaam, vir hierdie liggaam om die roeping in die wêreld te vervul, moet daar iets in die liggaam gebeur. En vir dit is elke lid direk verbind aan die hoof, Jesus, die gesalfde koning. Maar hoekom is ons direk verbind aan die hoof? Want deur elke lid se ondersteuning, se samewerking, groei die liggaam, word die liggaam opgebou. Jy en ek het direkte toegang tot Christus as hoof, soos wat elke deeltjie in my liggaam deur 'n senuweestelsel direk verbind is aan my brein. Ons het direkte toegang, maar wat is die doel van die hoof? Hy wil elke een van ons gebruik om die liggaam te groei, sodat ons roeping in die wêreld kan vervul as die liggaam van Christus. Dit is baie treffend as Paulus net in die volgende hoofstuk skryf oor mense en hulle liggame. Hy praat nou spesifiek met die mans en sê, niemand het nog ooit sy eie liggaam gehad nie. Inteendeel, hy voed en koester dit soos Christus sy kerk. Ons is immers lede van sy liggaam. Hierdie hoof wil sy liggaam voed en koester, dat dit opgebou kan word, kan groei. En hy doen dit deur elke lid. Soos ek en jy die vraag wil vra, hoe leef ek prakties hierdie roeping vir hierdie groot droom van God met sy kerk uit? Vra ek met ander woorde ook terselfdertyd die vraag, hoe wil die Here my gebruik om sy liggaam te help groei? En vriende, hier's 'n massiewe misverstand. Dit is so 'n groot misverstand, ek wil dit sommer 'n mite noem. En ons het die Heilige Gees as 'n mythbuster nou nodig. Want meeste Christene dink, dis sekere mense se verantwoordelikheid. Mense wat lering gee, mense wat leiers is, dis hulle verantwoordelikheid dat die liggaam opgebou word. Nee, dis nie so nie. Maar dis so ons dink. Dis so ons praat, ons taal gee ons weg, né? Mense praat van clergy and laity. Leuke prediker, vrywilligers,
Lidmaat het ook amper so iets geword. Lidmaat soos lidmaatskap by 'n klub. Was sekere mense wie se verantwoordelikheid die onderhoud van die klub is, die bestuur van die klub, dit sorg dat die klub groei, sorg dat die klub werk, en ons betaal 'n fooi, sodat ons sekere verantwoordelikhede kan hê. Lidmaatskap, by die kerk, ons betaal 'n deel, ons gee 'n bydrae, sodat ons sekere voordele kan hê, soos die een pastoor gesê het, om mense te hatch, match en dispatch. Eintlik is dit glad nie wat die woordjie lidmaat beteken nie, want die woordjie lidmaat kom van ledemaat af, maar dis hoe ons begin dink het. Dis hoe ons begin werk het. Ons gaan na 'n diens toe, sodat ons kan groei, sodat ons iets in die wêreld vir die Here kan doen, of saam met die Here kan doen. Vriende, wat ek jou wil uitnooi om te hoor is, ek en jy is verbind aan die hoof, en die hoof se doel met daai verbintenis is, om elkeen van ons te gebruik, om sy liggaam te koester en te voed en op te bou. Elke een van ons het die roeping. As ons anders te dink, gaan ons net van party mense in die liggaam, hierdie voorreg en verantwoordelikheid verwag. Net party mense gaan die voorreg en verantwoordelikheid hê om deur die hoof gelei te word om die liggaam op te bou. En dit is nie die hoof se doel en plan nie. Dit is onbybels. En dis hoekom ons in Doxa Deo 'n ander woord kies, ook 'n Bybelse woord, vennootskap. Vennootskap kom van koinonia af, die woordjie wat baie keer gebruik word om kerk te beskryf. Koinonia is fellowship en partnership. Vennootskap is medeverantwoordelikheid. 'n Medeverantwoordelikheid om die liggaam op te bou. Vriende, hierdie siening dat dit net party mense se werk is om deel te neem aan die opbou van die liggaam, is iets wat die liggaam van Christus in onvolwassenheid hou. En wat baie Christene, baie vennote weghou van hierdie geweldige uitnodiging wat ons roeping op ons lewens het. 'n Uitnodiging om te sien hoe die hoof my kan gebruik om sy liggaam op te bou. En jy kan nou maar gaan kyk, en vir die van julle wat vooruit wil werk, vir die 6 weke, lees Romeine 12, lees die hele 1 Korintiërs 12, lees Efesiërs 4, orals waar Paulus praat van die opbou van die liggaam, gebruik hy die woordjie genadegawes, dis net genade, dis nie ons kwalifikasies nie, God kies ons en dan kwalifiseer hy ons, dis net genade, en hy gebruik elke keer as hy die woordjie genadegawes gebruik, die woordjie elkeen. Elkeen van ons het hierdie voorreg en verantwoordelikheid. Dis hoe God die liggaam saamgestel het. Hoor wat sê hy? Ons is tog almal deur die een gees in een liggaam gedoop. Jode of Grieke, slawe of vrymense, en ons is almal met een gees deurdrink. Vriende, ons vooropgestelde idee is dat om die liggaam op te bou net party mense se verantwoordelikheid is, kan die roeping van God in ons lewens kragteloos maak. Nie omdat God se krag nie tot ons beskikking is nie, maar omdat ons nie die roeping onderskei vir wat dit is nie. God bemagtig ons, hoor jy hier? Deur een gees is ons deurdrink. God bemagtig ons, omdat hy ons in een liggaam ingedoop het, en hy wil elke een van ons gebruik om die liggaam te groei. En as jy jou roeping in dit wil onderskei, die roeping waaraan ons almal eintlik deel het, Here, hoe wil U my gebruik om U liggaam te groei? En jy kan nooit dink dat omdat jy dit anders as ek doen, dat jy nie deel is nie. Ons gaan dit op unieke maniere doen. Dis wat 'n liggaam is. Die feit dat dinge uniek is, my pinkie en my duim is anders. Ons gaan op unieke maniere funksioneer, aan hierdie een roeping deelneem, om die liggaam op te bou. Baie uniekheid. Maar dis bly ons elkeen se voorreg en verantwoordelikheid. Ek bedoel, kan jy net 'n bietjie dink? As God soveel aandag gegee het,
aan my en jou fisiese liggame. Elke deeltjie, die uniekheid, die beplanning. As hy soveel aandag gegee het aan ons fisiese liggame, hoeveel te meer sal God nie noukeurig aandag gee aan die liggaam van Christus nie. Hoeveel te meer sal God nie jou hele unieke mens wees, jou ervarings, jou vermoëns, jou tyd, jou talente, alles deel maak, noukeurig in die liggaam van Christus, sodat hy jou kan gebruik om deel te neem aan die opbou van sy liggaam. En Dr. Dao sê ons baie, people are the program. God het mense gevat om hierdie liggaam mee te bou. Dis nie mens gemaak nie. Dit kom van God af. Maar dis hy wat jou deel gemaak het. En dis hierdie roeping om deel te neem aan die opbou van sy liggaam, waarvoor hy jou bemagtig. Miskien net nog een gedagte. Ek is oortuig, baie predikers doen dit en ek dink hulle is reg as hulle lees en leer oor die liggaam van Christus om terug te gaan na Genesis toe. God wat in die begin hierdie plan het om die aarde te vul met sy heerlikheid en daarvoor maak hy die mens, man en vrou, in sy beeld. En ek glo daar waar Genesis dan sê, God het sy asem in hulle geblaas en hy het hulle geseën, wees vrugbaar, vermenigvuldig, vul die aarde. Ek glo wanneer Paulus dan nou hier sê, ons is met een gees, die woordjie in Grieks vir asem en gees, is dieselfde woordjie. Ons is met een gees deurdrink. Ons is nou in Christus, die liggaam van Christus. Ek dink dis presies wat Paulus sê, daai oorspronklike plan van God om die aarde te vul met sy heerlikheid, is nou besig om in Christus in vervulling te gaan. Hoe? Deur mense wat hierdie roeping opneem, as 'n verantwoordelikheid. Ek is mede-verantwoordelik. Ek is 'n vennoot om saam die liggaam op te bou, sodat die liggaam, en dit is ons saam, ons rol in die wêreld kan vervul. En wat ek jou wil uitnooi om te hoor is, God se seën rus van die begin af op hierdie plan, op sy beeld. God het ons geseën met allerhande dinge, ja, maar sy seën vir ons lewens rus op sy plan. En 'n deel van hierdie plan is dat ons deelneem aan die opbou van die liggaam van Christus. God bekragtig, deurdrenk ons met sy gees vir hierdie plan. En dis die uitnodiging. Vriende, jy kan die plan van die Here in jou lewe beperk. Soos 'n ledemaat net kan groei deur verbintenis met die liggaam en deelname aan die liggaam se prosesse. So is ons geroep om deel te neem aan die liggaam van Christus, en dis in dit wat ons deel het aan die seën en die krag van God. God se krag en sy seën is vir sy plan met sy kerk. Hoe skryf Paulus? Aan hom wat deur sy krag wat in ons werk, die mag het om oneindig meer te doen as alles wat ons bid of dink. Aan hom kom die heerlikheid kom toe die heerlikheid in die kerk en in Christus Jesus deur alle geslagte heen. So die uitnodiging, want God se roeping, omdat dit God is, die God wat ons in Jesus leer ken, is nie iemand wat jou boelie nie. Hy roep. Omdat dit God is wat ons roep, bly dit 'n uitnodiging. Die uitnodiging is seker die grootste uitnodiging van jou lewe. Wil jy God se krag eerstehands ken? Wil jy God eerstehands sien hoe hy sy roeping op jou lewe bevestig deur jou te gebruik? Die Heilige Gees se werking. Stel jouself beskikbaar. Onderskei hierdie roeping. God wil jou gebruik om sy liggaam, die liggaam van Christus,
op te bou. En dis wat ons die 6 weke mee gaan besig wees. Ons gaan bid. In ons feesdienste, in groepe, ons gaan bid. Dit wat Paulus hier bid, ons gaan dit echo. Here, vir u kerk, vir u droom, u groot droom vir u kerk, bid ons, dat die kerk volwasse sal word, dat ons as 'n gemeente sal groei in volwassenheid, sodat u doel, u roeping met u kerk in die wêreld kan vervul. Saam met dit gaan ons gaan bid vir onsself, vir elke ander vernoot. Here, help ons om te onderskei hoe u ons wil gebruik om die liggaam op te bou. Help ons om onsself as deel van hierdie groot droom te sien. Ingesluit in Christus. En om onsself dan tot beskikking te stel. Ons gaan dit doen in ons feesdienste, ons gaan dit doen in ons groepe. As jy nog nie in 'n klein groep is nie, kontak jou kampus en kyk hoe jy vir die 6 weke ten minste kan deelneem aan 'n groep wat saam vir mekaar bid en saam bid vir die groot droom wat God het. Ons begin klein. Ons begin by bid. Ons begin by onderskei. Ons gaan gesprekke hê, want ek kom agter, dis baie keer eers wanneer mense self praat, wat die prentjie duideliker word. Onderskei. Ons gaan gesprekke hê Sondag wat jou gaan help. Ons gaan gesprekke in groepe hê. As jy nog nie in 'n groep is nie, kyk of jy kan deel word van 'n groep of vat 1 of 2 van jou pelle en vra of hulle nie vir 6 weke saam met jou wil gesels en saam met jou wil bid oor die droom wat God vir sy kerk het en hoe ons deelneem deur die liggaam van Christus op te bou. Prakties, hoe doen ons dit? Ons gaan materiaal gee, daar gaan podcasts wees waarna jy in die week kan luister wat jou gaan help met gesprekke. Dit gaan ook 'n video wees wat ons gebruik in ons groepe. Jy kan 'n paar pelle saam kry en julle kan saam na dit kyk en luister en daaroor gesels en ons gaan bid. Ons bid die hele tyd. Onderskeiding. Heilige Gees lei ons vir dit wat God in en deur ons wil doen. Vir party van ons gaan dit die eerste keer wees wat ons onsself tot beskikking van die Here gaan stel om te sê, Here, gebruik my om u liggaam te bou. En ons gaan as leierskap praktiese voorbeelde noem. Ons gaan platforms vir jou sê watter platforms is daar wat jy kan dien. Dis ons rol as leierskap. Maar dis ons elke een se voorreg en verantwoordelikheid en ek wil by jou pleit. Moenie jouself hierdie roeping wat God op jou lewe het ontsê nie. Moenie jouself uit dit uithaal nie. God het jou deel gemaak. Kom neem deel. Kom wees deel. En kom ons begin. Kom ons begin waar die roeping begin. Jesus roep ons en sê, volg my. Wil jy nie hierdie gebed saam met my bid nie? Waar ons vir Jesus sê, ons wil hom navolg. Hy is die hoof van die liggaam. Ons wil hom navolg in die opbou van sy liggaam vir sy heerlikheid in hierdie wêreld. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat u elkeen van ons roep. Nie by die bondel nie, by die naam. Dankie Heilige Gees dat u ons unieke menswees vat en ons indoop in die liggaam van Christus. En Vader, ons hoor uit die woord uit, dit is u plan, dit is u droom van die begin af wat nou in vervulling gaan. En vir hierdie droom en vir hierdie plan wil ons kom sê, Here, nie uit ons eie vermoëns nie, maar in groot afhanklikheid. Hier is ons om u te volg, Here Jesus. Gebruik ons, help ons om te onderskei hoe u ons wil gebruik om u liggaam op te bou. En Here, hierdie 6 weke wat voor lê, dankie dat u seën op u plan rus, wat elkeen van ons nou insluit.
En so ontvang ons dan nou ook die seën van die Here. Die genade van die Here Jesus Christus, wat jou deel gemaak het van hierdie droom. Die liefde van God, wat deur hierdie droom uitgebeeld word aan die wêreld. En die vennootskap van die Heilige Gees, die een deur wie ons nou hierdie roeping kan onderskei en uitleef. Bly by jou. En so seën God drie-enig jou vir jou rol in die opbou van die liggaam van Christus. Amen. Vriende, ek sien saam met jou uit na die paar weke wat voorlê. Maak seker dat jy op jou kampus se WhatsApp groep is, sodat jy alle kommunikasie wat hierdie 6 weke uitgaan kan ontvang, en dan kuier ons weer volgende week saam.